Esegiel, hoofdstuk 22. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, en jy mensekind, wil jy oordeel? Wil jy oordeel die bloedstad? Maak om dan al sy gruwels bekend en sê, so spreek die Here, Here. Stad wat daar binne bloed vergiet, dat sy tyd kan kom, en drek gode teen homself maak om hom te verontreinig. Deur die bloed wat jy vergiet het, het jy skuldig geword, en deur jou drek gode wat jy gemaak het, is jy verontreinig. En jy het jou dae verhaas en tot by jou jare gekom. Daarom maak ek jou tot 'n smaad vir die nasies en 'n spot vir al die lande. Die wat naby en die wat ver van jou af is, sal jou bespot, o onreine van naam, vol van rumoer. Kyk, die vorste van Israel was in jou, elk een na sy krag om bloed te vergiet. Hulle het vader en moeder in jou verag, die vreemdeling in jou met geweld behandel, wees en weduwee in jou verdruk. My heilige ding het jy geminag en my sabbate ontheilig. Kwaadsprekers was daar in jou om bloed te vergiet, en by jou het hulle op die berge geëet en skandelikheid in jou gedoen. Hulle het die skaamte van die vader in jou ontbloot. Haar wat onrein was deur maandelikse onreinheid het hulle in jou onteer. Die een het 'n gruwelike ding gedoen met die vrou van sy naaste, en die ander het sy skoondogter verontreinig deur 'n skandelike daad. En 'n derde het in jou sy suster, sy vader se dogter onteer. Hulle het omkoopgeskenke in jou aangeneem om bloed te vergiet. Rente en woeker het jy geneem, en jou naaste te veel laat betaal deur verdrukking. Maar my het jy vergeet, spreek die Here, Here. Kyk, so slaan ek dan in my hand oor jou onregverdige wins wat jy gemaak het en oor jou bloedskuld wat in jou is. Sal jou hart standhou of jou hande sterk wees in die dae as ek met jou handel? Ek, die Here, het dit gespreek en sal dit doen. En ek sal jou verstrooi onder die nasies en jou versprei in die lande, en ek sal jou onreinheid uit jou wegruim. En jy sal deur jouself ontheilig wees voor die oë van die nasies, en jy sal weet dat ek die Here is. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, die huis van Israel het vir my skuim geword. Hulle is almal koper en tin en yster en lood binne die smeltoond. Silwer skuim het hulle geword. Daarom, so sê die Here, Here, omdat julle almal skuim geword het, kyk, daarom sal ek julle binne in Jerusalem by mekaar maak. Soos silwer en koper en yster en lood en tin binne in 'n smeltoond by mekaar gemaak word, om daar teen 'n vuur aan te blaas en dit te smelt. So sal ek julle by mekaar maak in my toorn en in my grimmigheid, en julle ingooi en smelt. Ja, ek sal julle versamel en met die vuur van my grimmigheid teen julle blaas, dat julle daarin gesmelt kan word. Soos silwer in die smeltoond gesmelt word, so sal julle daarin gesmelt word, en julle sal weet dat ek die Here my grimmigheid oor julle uitgegiet het. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mense, kind, sê vir hom, jy is 'n land wat nie gereinig is nie, wat nie reën gekry het in die dag van grimmigheid nie. 'N samenswering van sy profete is in hom, soos 'n leeu wat brul, wat prooi verskeur, hulle eet die siele op. Skatte en kosbare dinge neem hulle weg, die weduwees vermeerder hulle daarin. Sy priesters verkrag my wet en ontheilig my heilige dinge. Tussen heilig en onheilig maak hulle geen onderskeid nie, en die verskil tussen onrein en rein gee hulle nie te kenne nie. Daarby maak hulle hul oë toe vir my sabbate. Ja, ek word onder hulle ontheilig. Sy vorste is in hom soos wolwe wat prooi verskeur, om bloed te vergiet en siele om te bring, dat hulle onregverdige wins kan maak. En sy profete pleister vir hulle met los kalk, deur bedrieglike gesigte te sien en vir hulle leuns te voorspel met die woorde, so sê die Here, Here,
terwyl die Here nie gespreek het nie. Die mense van die land pleeg geweld en eien hulle geroofde goed toe. Ook verdruk hulle die elendige en behoeftige, en teenoor die vreemdeling pleeg hulle geweld sonder reg. En ek het onder hulle 'n man gesoek wat 'n muur kan bou, en voor my aangesig in die bres kan staan vir die land, sodat ek dit nie sou verwoes nie, maar ek het niemand gevind nie. Daarom het ek my toorn oor hulle uitgegiet. Deur die vuur van my grimmigheid het ek hulle verteer. Hulle wandel het ek op hulle hoof laat neerkom, spreek die Here, Here.